Kom ons maak die oë toe. Hemelse Vader, ja, wanneer ons hier sit, dan weet ons, as ons uit die woord lees, Here, is dit net woorde. Maar U Gees kom maak dit lewendig. U Gees help ons om te onderskei wat U wil is vir ons kerk, maar ook vir my persoonlik, Here. En daarom is dit my gebed vir my en vir elkeen wat vanoggend hier sit, dat as ons U woord lees en vanoggend daaroor self en dit oordink, dat U Gees ons harte sal aanraak, ons denke sal vernuwe en verander, dat ons al hoe meer, Here, soos U sal word, en soos U sal dink, en soos U sal doen. Spreek, Here, U kinders luister. Amen. Handelinge 2, ons lees Handelinge 2, ons lees vanaf die eerste vers. Toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle almal op een plek bymekaar. Skielik was daar 'n geluid uit die hemel, soos van 'n geweldige stormwind, en dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets gesien soos vuur, wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle gekom het. Almal is met die Heilige Gees vervul, en hulle het in ander tale begin praat, soos die Heilige Gees dit aan hulle gegee het, om onder sy leiding te doen. Daar het godsdienstige Jode uit al die nasies onder die son in Jerusalem gewoon. Toe die mense die geluid hoor, het 'n groot skare saamgedrom, en omdat elkeen gehoor het hoe daar in sy eie taal gepraat word, het hulle nie geweet hoe hulle dit het nie. Verras en verbaas sê hulle toe, die mense wat daar praat, is tog almal Galileërs. Hoe hoor ons, elkeen van ons dan nou in sy eie moedertaal? Perse, Medeërs, Elamiete, sowel as die inwoners van Mesopotamië, Judea en Kappadosie, Pontus en die provinsie Asië, Frigië en Pamfilië, Egipte en die dele van Libië en Sirene, mense uit Rome, Jode sowel as heidene wat die Joodse geloof aangeneem het, Kretensers en Arabiere. Ons hoor hulle in ons eie tale praat oor die groot dinge wat God gedoen het. Almal was verbaas en uit die veld geslaan. Party het vir mekaar gevra, wat kan dit tog beteken? Maar party het gespot en gesê, hulle is dronk. Ons lees tot sover. Dis presies 50 dae na Paasfees, Goeie Vrydag, 10 dae na Hemelvaart. En die disippels wag almal in 'n bovertrek. Hulle wag daar, omdat Jesus kort voor hy opgevaar het, vir hulle opdrag gegee het, in Handelinge 1 vers 4, waar daar staan, moenie van Jerusalem af weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos wat julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. So met hierdie woorde van Jesus in gedagte, wag die disippels. Hulle weet nie wat gekom nie, hulle weet nie wat voor lê nie. Dalk net vinnig om te sê, dat wanneer ons dink aan die disippels, dan dink ons gewoonlik 12, maar die woordjie disipel is die Griekse woord disiplos, wat eintlik beteken volgeling. En ons lees net in die vorige hoofstuk, dat die volgelinge, die disippels waarvan hier gepraat word, was ongeveer 120. So daar was op daardie stadium in Jerusalem ongeveer 120 volgelinge van die Here Jesus, wat geglo het, die Here Jesus is die Messias, en dat daar iets spesiaal is aan hom, en aan hom gehoorsaam was. En nou wag hulle. En dis Pinksterfees. Nou, Pinkster, dink ons altyd, dis iets wat begin het, met die uitstorting van die Heilige Gees in die Nuwe Testamentiese tyd. Maar die Pinksterfees was 'n fees wat die Jode al vroeër gevier het. Pinkster, in Engels praat ons van Pentekost, in Grieks Pentekoste, beteken 50ste. En die Jode het 50 dae na die Paasfees, het hulle die fees van die weke gevier.
Die fees van 'n weke was 'n tipe oesfees en dit was ook 'n fees waar hulle gevier het dat God vir hulle die wet kom gee het. Juis om daardie rede was daar baie Jode en ook ander mense wat die Joodse geloof aangeneem het in Jerusalem. Almal daar om fees te vier. Julle en dan gebeur dit. Nie onhoorbaar en saggies nie. Nie iewers in die geheim en met 'n fluistering nie, maar met 'n gedruis van die wind en met vuur wat soos vlamme op mense neerkom, stort die Heilige Gees op die kerk neer, op Jesus se volgelinge en word die kerk gebore. Die uitwerking daarvan was onmiddellik en aangrypend. Aangevuur en geïnspireer deur die Heilige Gees, het Jesus se volgelinge in die straat uitgehardloop, en sover as wat hulle kom, vir die mense vertel, hoe groot is God? Natuurlik is mense mos maar 'n bietjie nuuskierig. So die mense wat in die stad van Jerusalem was, die wat daar permanent gebly het, sowel as al die pelgrims en besoekers wat op na Jerusalem toe gekom het vir die Pinksterfees, hulle hoor, maar hier iewers is 'n geroesmoes. Hier is iets aan die gang. En uit die nuuskierigheid kom hulle 'n bietjie nader om te hoor, wat gaan nie aan? Wat het nou hier gebeur? Wat is hierdie gedruis van mense? En soos die mense bykom, kom maar net nog mense by. Dit was nie lank nie. Toe was daar 'n skare van 'n paar duisend mense bymekaar. Almal wat wil weet wat gaan aan. 'n Klomp van hulle, mense uit ander dele van die wêreld. Hier in Handelinge 2 word omtrent elke land en stad en dorp van die bekende wêreld genoem. Almal verteenwoordig hier in Jerusalem, almal wat nou bymekaar drom om te hoor, wat gaan aan, wat het hier gebeur? En dan hulle verbasing, hulle verwondering, as hulle sien maar, dis dan 'n klomp Galileërs. En nou moet julle ook verstaan, die Galileërs het nie eintlik 'n baie goeie reputasie gehad in daardie tye nie. Die Galileërs, hulle was plattelandse mense, plaasjapies. Mense wat eintlik veel geleerdheid of veel van die wêreld geweet nie. Maar nou sien hulle, dis dan 'n klomp Galileërs hier, en hulle praat dan in die suiwerste, mooiste Egipties of Arabies of Fenisiërs of wat se tale ook al die mense gepraat het, in hulle moedertaal, hoor elkeen van hulle hoe hierdie volgeling van die Here Jesus praat oor die grootheid van God. En soos maar tot in vandag se tye was daar twee groepe mense. Die een groep wat hierna geluister het en wat verwonderd was, wat oop was vir iets nuuts. Wat sê, "Sjoe, wow, hoor net hierso. Wat kan dit tog beteken?" En 'n groep ander mense wat skepties is en sinies oor alles wat ja, hulle is seker maar 'n bietjie dronk. Die oorspronklike Griek sê, hulle is seker vol soetwyn. 'n Mens kan uit die reaksie van die skare agterkom dat hierdie disippels, hierdie volgeling van die Here Jesus, duidelik baie opgewonde en oorstelp was met 'n stuk vreugde terwyl hulle oor hierdie dinge gepraat het. Vir ons wat vandag hier sit, is dit dalk moeilik om te verstaan. Meeste van ons wat vandag hier sit, ken die Here Jesus van kleins af. Solank as wat ons kan onthou, het ons geweet van 'n Jesus wat lief is vir ons. Solank as wat ons kan onthou, was ons altyd bewus dat Jesus by ons is. Selfs wanneer jy 'n blikkie kondensmelk of koekies gesteel het en jy eintlik gewens het hy was op 'n ander plek, het jy geweet die Here Jesus is met jou. Ons sien soms iets van daai opgewondenheid, daar waar iemand vir die eerste keer tot bekering kom. Ek het die voorreg gehad in my lewe om so 'n paar keer mense na die Here toe te lei. En daai ongelooflike
vreugde en opgewondenheid oor om die Here nie net te leer ken nie, maar om die Here te ervaar. Dat mense soms wil sê, wow, rustig nou, kalm. Dit is nie nodig om so opgewonde te raak nie, maar ons moet so opgewonde raak. Eintlik moet ons so opgewonde raak. Die Heilige Gees wat in ons kom woon, die Heilige Gees wat eintlik alles kom verander. Die volgelinge van Jesus het vir Jesus sien opvaar na die hemel. En hy het 'n belofte gemaak, hy gaan sy trooster stuur. Hulle moet 'n bietjie wag, hy kom weer. Maar hulle het nie geweet hoe dit gaan wees nie. Hulle het nie geweet hoe dit gaan voel nie, hoe dit gaan lyk. Hulle het maar nou net daar gesit en wag, en hulle weet, hier is hierdie wonderlike ding op pad. En dan, wanneer daai Heilige Gees in hulle kom, dan word hulle oorweldig met God se liefde, sy vreugde, sy vrede. En in my prentjie sien ek hoe hulle in die straat in hardloop en sommer hierdie klomp vreemdelinge rondom bond sommer omhels en hulle tel, het jy geweet, God is nie vir jou. Het jy geweet hoe wonderlik is hierdie God wat ons aanbid? Hulle kon hulle self nie help nie. En dan wanneer Paulus hoor dat hierdie skare is 'n bietjie verward en hulle weet nie wat aangaan nie, en as party mense wat dink hulle is dronk, dan begin hy praat met hulle. Die eerste preek, die eerste keer wat die evangelie in sy volheid geïnspireer deur die Heilige Gees verkondig word. En hy vertel vir hulle, wat het nou gebeur? Dat die Heilige Gees, soos geprofeteer deur die profeet Joël, is uitgestort. En wat beteken dit nou vir almal? En hy vertel vir hulle van hierdie Jesus wat 'n paar dae terug gekruisig is, wie hy was en wat sy koms aangedui het, dat die koninkryk het aangebreek. En hy vertel vir hulle van die grootheid van die Here Jesus, en dan lees ons dat op daardie dag, in reaksie op Petrus se woorde, en 'n reaksie op die Heilige Gees, kom 3000 mense daai dag tot bekering. Voor Pinksterdag, liewe vriende, was daar net 'n klein groepie gelowiges, volgelinge van die Here Jesus, wat nie geweet het wat vir hulle voorlê nie, wat nie geweet het wat van hulle verwag word nie, wat nie geweet het wat hulle kan vermag nie. En dan kom die Heilige Gees en hy verander alles. Hy kom in hulle en hy bevestig dat julle is kinders van God. Ons lees in Efesiërs 1 vers 13 tot 14. Deur Christus het ook julle deel geword van die volk van God, toe julle die waarheid wat aan julle verkondig is, die evangelie van julle verlossing, gehoor en tot geloof gekom het. In Christus het die Heilige Gees wat deur God beloof is, julle as die eiendom van God beseël. Die Heilige Gees is die waarborg dat ons ook verder sal ontvang wat God beloof het, wanneer hy almal wat aan hom behoort volkome sal verlos. Daarom moet ons sy grootheid prys. Liewe vriende, die feit dat ek en jy vandag kan glo in die Here Jesus, is omdat die Here Jesus deur sy Gees in ons woon. Dat ons glo nie en dink maar en voel maar dat ons kinders van die Here is nie. Ons weet dit, omdat hy iets in ons leef, wat dit vir ons bevestig. Ons is beseël deur die Heilige Gees. Ten tweedens kom die Heilige Gees en hy bevestig Jesus se laaste opdrag. Daar in Handelinge 1 vers 8 staan: julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as Judea, tot in die uithoeke van die wêreld.
Nou hoef die disippels nie te wonder, maar wat moet ons volgende doen nie? Dit was Jesus se laaste woorde voor hy opgevaar het na die hemel toe. Dat julle moet gaan en julle moet die goeie nuus gaan deel. En nou het julle die Heilige Gees ontvang. Wat vir julle dit bevestig, dat dit is wat julle moet doen. Wat vir julle gaan help en vir julle krag gaan gee. En vir julle alles wat julle nodig het om dit uit te blaker daar buite. Die Heilige Gees sal dit vir julle gee. Daar gaan julle. Dit is die roeping van die kerk. Dit is die roeping van elke gelowige, elke man en vrou. Die derde plek wat die Gees gedoen het, hy het gekom en hy het gelowiges toegerus met sekere gawes. Ons lees in Romeine 12 vers 6 tot 8. Ons het genadegawes wat van mekaar verskil, volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. As dit die gawe van profesie is, laat ons dit gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons bely. As dit is om te dien, laat ons dien. As dit is om onderrig te gee, laat ons onderrig gee. As dit is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. As ons gee, laat dit sonder bybedoelings wees. As ons leiding gee, dan met toewyding. As ons ander help, dan met blymoedigheid. So die Here gee aan sy kerk en ons as lidmate gawes om die kerk mee te dien, gawes om mekaar meer te dien. Gawes wat vir ons maklik en moontlik maak om die evangelie te gaan verkondig en God se liefde sigbaar te maak. Dan in die vierde plek, die Gees bind die gelowiges, hierdie lidmate van sy kerk saam. Ons is Jesus se liggaam en ons moet as 'n eenheid sy werk hier op aarde voortsit. Dit is die kerk se rol om God se liefde, sy genade sigbaar te maak. Ons is die hande, die voete, die ore, die neus, die hart van die Here Jesus hier op aarde. 1 Korintiërs 12 vers 13 sê, omdat ons almal een liggaam geword het, is ons almal met een gees gedoop, of ons nou Jood of Griek is, slaaf of vry, ons is almal van die een gees deurdrenk. Dis die Heilige Gees wat maak dat al is ons vandag dalk mense wat hier sit wat nie eers mekaar se name ken nie, ons na mekaar kan kyk en sê, daai ou is my broer, daai ou is my suster. En as daai een in die moeilikheid is, of daai een is in die nood, of daar is krisis, dan help ons mekaar. En dit geld vir ons as 'n gemeente, maar dit geld ook vir die breër kerk. Dat in hierdie oggend ook daai Chinees, of daai Japanees, of daai Brasiliaan, of daai Skot, of daai Australiër, of daai Amerikaner, wat in die kerk sit, en vandag ook Pinksterfees vier, dat ons kan sê, dis ons broers, dis ons susters, ons is een liggaam, ons is een kerk, deur die Gees aan mekaar vasgebind. En dan laastens, toe die Gees uitgestort is oor die gelowiges, het die Gees Jesus se karakter aan hulle bekend gemaak. Want die Gees is die Here Jesus self wat in mense woon. In Galasiërs 5 vers 22 staan die vrug van die Gees. Die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Liewe vriende, hierdie eienskappe wat hier genoem word, dit is wie Jesus was. Dit is wie Jesus was. En nou kom die Heilige Gees en hy kom woon in ons harte. En as ons hom toelaat, onthou, die Here forceer hom op niemand nie. As ons die Heilige Gees toelaat, dan kom verander die Gees ons, sodat ek en jy al hoe meer soos Jesus word. Dat ek en jy al hoe meer die karakter
van God kan reflekteer, dat ander mense al hoe meer Jesus kan raak sien, dat Jesus nie meer onsigbaar is vir hulle nie, maar in ons 'n werklikheid word. Wat is die uiteindelike gevolg van hierdie Heilige Gees wat oor ons as kerk uitgestort is? Die 12 disippels word 120 volgelinge. Op Pinksterdag word daar nog 3000 mense bygevoeg. Oor die volgende paar jare groei die kerk tot oor 100,000. 'n paar 100 jaar later meer as 1 miljoen. En vandag, hier waar ons sit, in 2025, amper 2000 jaar later, is daar 2,6 biljoen Christene in die wêreld. Dis nie mense wat dit moontlik gemaak het nie. Dis die Heilige Gees. Die Heilige Gees wat in mense kom woon en in mense kom verander en hulle dring om te gaan verkondig en te vertel van die grootheid en die liefde van God. En daarom kan ons vandag saam met die liggaam van die Here Jesus, die kerk van die Here Jesus, dwars oor die wêreld op hierdie Pinksterfees kom sê dankie. Dankie Heilige Gees dat U nog steeds ons as 'n kerk rig en lei. Dankie Heilige Gees dat U vandag nog in elke gelowige se lewe teenwoordig is om ons op 'n daaglikse basis te lei, krag te gee, wysheid te gee, ons te troos en vir ons te help om te weet wat die wil van God is. Dankie Here, dankie Heilige Gees. Amen. Here Jesus, dankie dat U Gees ons kom nuut maak. Dankie dat U Gees ons kom oortuig van die waarheid. Dankie dat U Gees ons kom vul met liefde en vreugde en vrede wat nie in woorde beskryf kan word of afhanklik is van omstandighede nie. Maar kom uit die wete dat U altyd by ons en in ons teenwoordig is. En dit is vandag weer my gebed vir ons kerk, vir hierdie gemeente, dat U Heilige Gees ons sal lei. Dat ons altyd sal bewus wees van ons roeping. Here, dat U ons as lidmate van U liggaam, as lede van U liggaam, dat ons roeping sal ontdek, ons gawes sal ontdek en gaan uitleef. Dat ons sal toelaat dat U Heilige Gees ons sal verander, om al hoe meer soos U te word, Here Jesus. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen.